Hy het dalk nog nie sy rijbewijs nie, maar op die renbaan jaag die 17-jarige Stuart White gereeld sy spoedmeter tot oor die 200 km per uur. Toe op die ouderdom van 5 het ek my eerste go-kaart gekry. Toe van daar af my aangegaan deur die loopbane 3 kampioenskappe gewen in Suid-Afrika in die karting, tweede in die wereldkampioenskap in 2015 en derde in 2016. Toe aanbeweeg na die Formula Ford toe met Fantastic Racing. Laas jaar die kampioenskap gewen in dit. In motorsport mag renjaars op 15-jarige ouderdom agter die stuurwiel inskuif, maar dit is nie net spoed en plezier nie. Dit lyk baie makkelijk van die buitenkant af, maar dit is een van die moeilikste sporte wat daar is en is al bewys. En dat die groot ding gaan maar oor die temperatuur binne in die kar en die wat hulle noem G-forces, so hoeveel ons normale persoon in een padkar gaan ooit oor 2 nie, en ons gaan minste 7 keer een lap oor 6. So dan kan jou kop voel of hy 65 kg weeg, so die nekspieren is baie belangrik en ook dan jou balans om alles reg op te hou. So daar gaan baie oefeningen in. Nadat hy van jaar 3 Suid-Afrikaanse rekords verbeter het, waarvan 2 sowat 35 jaar oud was, is daar gauw na hom as die vinnigste kind in die land verwys. Niestig wil kyk of hy die titel gestaan doen. Stuart hoop om later van jaar na Europa terug te keer om die Formule 4 kampioenskap te voltooi. Dit is maar wat ek ken en wat ek voor lief is om te doen. So, dit is wat ek in die oggend voor opstaan om te gaan doen om beter te wees in wat ek doen. So, ek denk is maar iets wat ek groot geworden is in my bloed en ek denk dit gaan ooit uitgaan. Motorsport is een van die duurste sportsoorte om aan deel te neem en Stuart het 'n bekke by die veldtog begin waar mense kan bydra tot sy ren na Europa. Eugenie Griegen vir Niestag in Kyalami.